bly net waar julle is. Vader, in die huis, Here, is die plek waar ons nie net veilig is nie, maar dis die plek waar die liefde, die salwing, die teenwoordigheid, Vader, vir ons so tasbaar is, waar die Gees in ons is, Here, sê dat ons moet gemeenskap met U hê, Here. En wanneer die Gees oor ons kom in die huis, en die Gees in ons, Here, dan is dit daai diep eenheid, daai diep liefde, waar, Here, ons elkeen na U toe kom, die sommige mense wat vandag hier sit en staan, en ander wat vra, Here, in my lewe, ek voel vanoggend soos 'n geknakte riet. Ander wat sal sê, Here, my lampie voel of hy uitgedoof word. Dan sê hy vir ons, Here, 'n geknakte riet sal hy nooit breek nie, hy sal hom herstel. En hierdie lampie, met nuwe olie, sal hy meer helder brand. Is van ons, Here, wat uitroep voor die Vader en antwoorde soek. Dalk vir reën, dalk, Here, in ander situasies. Maar elkeen vandag, Here, is hier vir 'n aanraking. U woorde, Here, is so kragtig dat as dit uit die mond uitgaan, is dit soms swaarde, maar ander kere is dit stigting, ander kere, Here, is dit om op te bou, lewe te gee, want U spreek net 'n woord en ons lewens word aangeraak. Ons siele word aangeraak. Want die woord Jesus wat in ons kom woon, word krag en lewe gegee deur die Heilige Gees, wat ook in ons is, Here. Daarom kom ons vandag, Here, en ons vra asseblief, Here, is wat U gesê het, net gespreek het, laat daar lig wees. Pleit ek vandag, Here, dat U sal spreek oor elkeen, en dat die woord in elkeen se lewe sal investeer, lig, in die naam van Jesus Christus, oor hierdie familie, en oor elkeen vandag wat lig nodig het. Lig vir lewe, lig vir oorwinning, lig vir oplossings. Vader, dat elke mate van duisternis sal vlug. Maar waar U ook gesê het, Here, laat daar lewe wees, dat daar nuwe lewe in elkeen se gemoed, elkeen se hart, elkeen se denke, en elkeen se wese nou kom, in Jesus naam. Here, ons kom ook na U toe, wat U gesê het, dat die waters en die aarde skei vir mekaar. Vandag vra ons, Here, dat daar skeiding kom, tussen ons, Here, en elke situasie, wat nie van U af is nie. Laat daar skeiding vandag kom, Here, in alles wat die aarde, die mooi wil oorweldig, in ons, sodat slegs die Gees van God ons lei. Vader, ek verklaar U woord nou as lewe oor ons, want U woord is al wat ons kan glo, vertrou, en wat ons veilig laat voel en weet, dit gebeur nou. 'n woord van lewe, 'n woord van 'n toekoms wat daar is, 'n woord van seën en guns, 'n woord van, Here, genesing, 'n woord van vergifnis, 'n woord van redding, 'n woord vandag, wat ons vestig en bemoedig, versterk, U woord, Here, slegs U woord. Ek dank U, Here, vir die voorreg wat ons het, om in U huis te kan wees. Ek dank U, Here, waar ons bid vir reën, dat hier nog goeie deurdringende reën sal kom. Dat ons kan jubel en juig in daardie reën, en kan sê, dis ons God, net ons God alleen, maar ook, Here, dat ons elkeen binne U wil sal lewe. Dat ons sal doen wat U behaag. Dat ons eerste in die lewe, Here, die huis van die Here herbou, sodat dit met ons self ook goed kan gaan. Dit wat vir U belangrik is, siele, Here,
is baie meer werd, Vader, as miljoene rande. Kyk na u siele asseblief, Here, maar laat ons gehoorsaam sal wees, sodat ons die seën kan ervaar, as dit kom by siele, in Jesus naam. Amen, amen en amen. Ek wil weer vra dat die Worship Enemies Camp weer gaan sing. Maar nou, waar jy staan, maak oor vir 'n oomblik toe en ervaar hoe jy terugneem wat jy verloor het. Amen. Talita, dit het tyd geword, onthou. Jy is 'n worship leader, dit het tyd geword. Hierdie span het jou dalk nodig. Ek vra maar net. Marius, hulle bid baie hard vir mense. Daar's 'n klop in jou deur. Halleluja. Prys die Here. Enemies Camp. Vat terug wat gesteel is van jou. Neem dit nou terug in Jesus naam. Well, I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. Took back what he stole from me. Took back what he stole from me. Well, I went to the enemy's camp and I took back what
Here, ons staan in hierdie autoriteit in die woord, Here. Wat ons ook sê, genoeg is genoeg. Here, genoeg het die bose gesteel. Genoeg het die bose gekom te roof, Here. Genoeg is genoeg. Ons spreek lewe, ons spreek die naam Jesus oor ons lewens. En ons dank die Vader God vir die grootheid, die almag en die krag, sodat u wil kan geskied. Amen, amen en amen. Ons gee die sonnaskool kans om uit te gaan. Prys die Here. Prys die Here. Halleluja. In die sonnaskool gebeur deesdae die mooiste dinge. Ek dank die Here daarvoor. Dit is 'n jaar wat ons baie aandag daaraan gee. Môre is ons 'n paar mense wat bymekaar kom. Ons moet kyk vir klaskamertjies spesiaal vir die sonnaskool, want dis hulle jaar. Ons prys die Here daarvoor. Amen. Amen. Prys die Here. Die Here klop baie keer in jou deur in die lewe. As baie keer in ons mens wees in die pad wat jy loop, wat hy jou tot stilstand bring, want hy klop in jou deur. Hoor jy sy stem? Ken jy die stem van jou meester? Want daar kom 'n tyd wat die deur gesluit is. En as jy in die buitekant is, gaan jy klop en jy gaan sê, Here, maak vir my oop. In u naam, en hy gaan vir jou sê, maar ek ken jou nie. Daarom is dit belangrik om die stem van jou meester te ken. Wanneer jy iemand ken en iemand klop in 'n deur en jy hoor die persoon se stem, dan weet jy dadelik wie is dit. Jy identifiseer dadelik die persoon en jy maak die deur oop en jy nooi die persoon in. Kom ons agter dat die Here baie keer klop in die kerk se deur dalk, in ons lewensdeure, in ons menswese deur. Maar ons is al so gewoond aan die geleide van die aarde, van die wêreldse dinge, of ons is so op probleme gefokus, dat ons nie sy stem hoor nie, dalk nie as die klop hoor nie. Kom ons lees gou saam in Openbaring 3, vers 20, ekskuus, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Ons sien dat die Here klop aan die deur en ek het 'n vraag en ek praat baie met die Here daaroor. Here, dis hartseer dat U in die deur moet klop terwyl alles in U behoort. Want U is die majesteit, U is die koning. U moet net kan instap, U moet net kan inkom. En as God aan die buitekant moet staan en eers nog moet klop, dan beteken dit net een ding, ons het hom nie toegelaat binne nie. Hy is die meester, hy is die hoof van jou huis, van jou lewe, hy is die hoof van die kerk. Hy is die evangelie. So as hy moet klop om in te kom, en eers toestemming moet kry, sodat die deur vir hom moet oopgemaak word, dan is ons op die verkeerde plek. Ons moet op 'n plek wees wat ons kan sê, Here, die maaltyd saam met U is altyd vreugde. Die tyd saam met U is my lewe. Here, asseblief, soos wat Moses gesê het, ek kan nie 'n tree gee as U nie teenwoordig is nie. Wat verhoed dat ek en jy baie keer nie die stem van die Here hoor nie? Wat verhoed dat ons baie keer nie as die klop hoor nie? In hierdie tyd waarin ons lewe, die dae het verkort, sê die woord. Die Here sê as die dae nie so verkort het nie, sou ons dit nie gemaak het nie. Die dae het verkort en in hierdie verkorte tyd het ons verantwoordelikhede in die lewe en oorlewing en die manier hoe ons lewe presies alles wat mooi is geroof. Presies die kwaliteit tyd wat ons met God moet hê, is verruil. Die kwaliteit tyd wat jy eintlik met jou eie familie moet hê, tyd wat jy moet kan hê om te sit
net met jou familie elke dag, en oor die Here te praat en na hulle harte te luister, daar is nie meer tyd nie. En tyd het een van die grootste faktore geword, hoekom die Here in die buitekant staan, want daar is nie tyd nie. Dit is 'n gejaag, die lewe het 'n gejaag geraak, en ons gebruik baie keer die verskoning, ek het nie tyd nie. Maar ons moet een ding besef, God het nooit 'n fout gemaak, toe die lewe gemaak het, toe jou gemaak het, en hy vertrou jou in hierdie lewe nie, daar is genoeg tyd. Hy het tyd so gemaak, dat jy in die ritme van sy tyd moet kom. As ons buite die ritme van sy tyd is, kan ons hom nie meer ervaar nie, kan ons hom nie meer beleef nie, want die lewe het alles om tyd gegaan, en tyd geraak. Ek het net 10 minute om te bid, ek het net 5 minute om te bid, ek het net 'n sekere tyd op 'n Sondag, wat ek in die huis van die Here kan wees vir 'n preek, ek het net sekere tyd in my lewe, wat ek uitsit, dis wat veroorsaak, dat hy buite staan, hy is nie binne nie, want God is onbeperk, hy is groot en almagtig, ons kan hom nie in tyd koppel nie, ons kan hom nie aan 5 minute en 10 minute wil koppel nie, ons moet hom koppel aan ons lewe. Ons totale lewe is afhanklik van die Here. En as ons dit vandag kan besef, kind van God, dat ons weer in daardie liefde kom, om soos Johannes ook ons kop op sy bors te kan sit, te sê, Here, U hartklop het my tyd geword. Ek het tyd. Ek het tyd, Here, deur die hele dag, om U binne my toe te laat in die tempel. Here, ek wil nie eers daaraan dink dat U moes buite staan nie, Here, en eers moet klop nie. Here, wees my alles. Abraham en Sarah, ek sien die prentjie, hulle sit voor hulle tent en is warm, dis regtig hitte deur die woestynland, en daar waar hulle sit, en dalk bietjie in die laafnis en die koelte, onder 'n afdakkie voor hulle tent dalk, kom 3 manne aangestap. En toe hierdie man begin praat, val Abraham dadelik neer, en hy sê, my Heer, herken die stem van sy God. Hy herken dadelik die stem van die Here, die Almagtige. En die grootste voorreg is, God het hom kom besoek. God besoek hom eerste, voordat hy Sodom en Gomorra in vuur, in swaal, in ellende gaan dompel. Kom hy eers na hom toe, sodat hy nog voorbidding kan doen. Hy het 'n diep verhouding met sy diensknegt Abraham. Kind van God, dis die verhouding wat ek en jy met God moet hê, sodat voordat Vader enige besluite neem of iets wil doen, dat hy eers na sy kind toe kan kom en sê, jy moet voorbidding doen vir Suid-Afrika dalk, jy moet voorbidding doen, dalk reeds vir Swaziland, jy moet voorbidding doen vir Ottosdal, vir die mense van Ottosdal wat vandag hier is, Vryburg, dalk vir Bloemhof, vir elkeen wat vandag uitroep, elkeen op livestream, jy moet dalk voorbidding vir iemand doen, maar as jy die stem van die Here nie hoor nie, jy hoor nie eens meer die klop aan die deur nie, want al klop wat ons het deesdae, is hierdie goed wat ons weghou van God af, en ek kyk daarna en ek dink, Here, U moet vir ons leiding gee, U moet ons help, want ek besef weer eens hoe die boek, die woord van God, die eindtydboek in vervulling kom, en alles gebeur vinnig. Die Here sê, dit gaan vinnig gebeur, wees waaksaam, want hulle wat nie waaksaam is en nie bid nie, hulle wat nie 'n verhouding het met God nie, sal dit nie eens besef nie. Alles gaan in plek valle gebeur, wat die boek Openbaring byna heelal in plek geval het, en elke groot gebeurtenis, elke profetiese woord kom in vervulling, besef baie mense dit nie. Hulle kom dit nie agter nie. Kind van God, dit lê by jou. Verhouding met God begin by jou. Die Here gaan nie doen wat jy kan doen nie. En jy moet daai eerste tree gee. Los die deur oop vir die Here, maar maak hom toe vir die vyand. Wat ons baie keer doen is, ons maak vinnige deur oop vir die bose. En hy hou so besig dat as die stem van die Here nie hoor nie. Hy hou in ons gedagtegang baie keer besig. In gedagtes wat jy het. Ek sien navorsing het bepaal, en ek het dit 'n tyd terug ook vir jou gesê, dat jy kry 700 verskillende soorte gedagtes al in hierdie tyd waarin ons leef per dag, as gevolg van die smartfone,
as gevolg van die tegnologie, media platforms, hardloop 700 verskillende gedagtes deur die dag, deur jou geheue, deur jou brein, en jy vat een van hulle wat by jou pas, en jy gee dit lewe, en dis baie keer sonde. Elke gedagte het 'n gemiddeld van 90 sekondes, en jy kan bepaal of jy dit 'n uur of paar ure gee, en of jy dit dadelik bestraf en sê, dis nie ek wat hierdie goed bedink nie, dis 'n aanslag, dis nie van God af nie. En baie keer dink jy, is jy wat dit dink, maar dis 'n trap, en ons val vir dit, en ons hoor nie die stem van die Here nie. Waar die Here jou gedagtegang ook wil besit, waar hy jou hart wil besit, jou hele lewe. Kind van God, leef is in 'n tyd wat ons moet waaksaam wees, baie meer as ooit tevore. Wat jy bedink, baie keer dink jy dinge wat mense van jou dink, of jy dink dinge van mense en niks daarvan is die waarheid nie. Dis 'n gedagte wat geplant is. 'n Realiteit, 'n werklikheid is wat jy weet. Maar dit wat jy baie keer dink, is nie altyd die stem van die Here nie. Jy moet suiwer wees voor God. Kind van God, en dis een van die dinge wat die Here met my oor praat. Die tweede ding is, daar is baie verslawings in ons lewens, selfs dinge wat jy toelaat in jou lewe, wat maak dat jy die stem van die Here nie kan hoor nie. Ek kyk hoe God getrou is, hoe hy kyk na 'n man met die naam Gideon. Gideon wat so eenvoudig vir homself was, en hy dink hy kom uit 'n eenvoudige familie uit. Ek wonder wat was sy gedagtegang in die tyd, toe hy besig was om my koring uit te sif, en uit te slaan, want hy het homself weggesteek, dat die vyand hom tog net nie moet sien, en hom kon beroof nie, want hy moet voorsorg tref in sy huis, maar sy gedagtegang was dalk, Here, red asseblief hierdie nasie, red ons volk, kyk Here, in wat se omstandighede sit ons, en sy hart was opreg, en hy het God gesoek, en dan die volgende oomblik is daar 'n engel van die Here, wat vir hom wag, en daar die engel van die Here het 'n afspraak met hom, 'n eenvoudige man, 'n man wat eenvoudig is, wat op 'n bootjie sit, en hy gooi sy nette uit, hy kan nie eens behoorlik skryf nie, hy het nie geletterdheid om te skryf nie, maar hy's 'n goeie sakeman, en hy kan nie 'n vis gevang nie, en die Here sien hom raak, die Here sien 'n Reinhard Bonke raak, die dag in Duitsland, toe sy pa preek, en sy pa was 'n prediker, en Reinhard Bonke weet, God roep hom vir Afrika, maar sy pa sê vir hom, jou wiskunde is te swak, jou broer se wiskunde is die beste, hy gaan nie evangelis word nie, jy nie Reinhard, sit in jou bank, maar hy weet, God het gepraat, God het geklop aan sy deur, en hy het vir hom vroegtydig as 'n jong seentjie al oopgemaak, en hy laat hom nie uitgaan nie, want Here het 'n woord vir my, het God 'n woord vir jou, God het 'n woord vir jou, spesifieke dag wat Reinhard Bonke sit in 'n preek, en sy pa is besig om te preek, en sy pa was 'n streng man, 'n kwaai man, dis hoe hy die storie vertel, die verhaal vertel, en hy sê, sy pa is 'n kwaai, ernstige, streng man, jy vat nie kanse by hom nie, en hy is besig om te preek, en die Heilige Gees, want hy hoor die stem van God, is in hom, as klein seentjie, en die Heilige Gees sê vir hom, Reinhard, daar is kyns agter in die kerk, sit 'n vrou, sy siek, gaan bid vir haar, en hy skrik, en hy kyk op, en hy sê, Heilige Gees, my pa is kwaai, wat gaan hy sê, as ek hiervanaf uitgaan, en ek gaan bid, vir daardie vrou, hy sal my tigtig, en hy sê die volgende oomblik, voel hy die Heilige Gees in hom, en die krag van God, ons bid, 1 Korintiërs 12, vir die kragte, en dis waarvoor ek vanoggend vir jou bid, die krag van God in jou, die salwing van God in jou, dat jy hande kan oplê en bid, en siekes genees, en hy voel hier die krag van God in sy hande, en hy dink eers by homself, my pa is te kwaai, hy kyk weer op na sy pa toe, en hy dink, daai man wat daar preek, is moeilik, ek kan nie opstaan en dit gaan doen nie, wat gaan hy sê, en sy woorde was in die Heilige Gees, hy is die prediker hier, ek kan dit nie doen nie, en die Heilige Gees, gee vir hom so 'n bietjie meer krag, hy sê, sy arms voel soos elektrisiteit later, en hy besef, hy moet nou iets doen, hy gaan doodgaan, sy woorde was gewees, as hierdie krag by my hart uitkom, dan sterf ek, so, of ek sterf nou van my pa se kwaaiheid, of nou, uit ongehoorsaamheid, so, en hy staan op, en hy gaan bid vir daardie vrou, hy lê vir haar hande op, en daar die volgende oomblik, manifesteer
dinge in daardie vrou, en sy spring op. En Reinhard Bonke se pa, die prediker van die kansel af sê, wat het Reinhard nou aan jou gedoen? En sy sê, hy het vir my gebid, ek is genees. As die Here klop in jou deur, as die Here binne is in jou, en hy roep jou, is jy nooit te eenvoudig nie. Want jy weet, ek en jy is nie heilig nie. Ons kan nooit so heilig wees, dat ons uit eie uit die hemel kan beerwe nie. Maar Jesus in ons, die woord in ons, die Heilige Gees, is heilig. Daarom kan ek en jy in die heilige krag van God beweeg, want ons wat nie goed genoeg is nie, is goed genoeg in die oog van die Here, oor hom wat in ons is. Maar as hy buite staan en klop, en ons laat hom nie toe in ons nie, kind van God, hoe kan Vader ons raak sien? Want Vader kyk nie eens na Jesus op daardie stadium in die houtkruis, toe die sondes oor hom was nie, kyk hy weg, want hy kyk nie na die sonde nie, die sonde is tussen ons, en Vader 'n muur dan. Daarom het hy weggekyk met Jesus, sy seun wat aan die kruis gehang het. Hy kon Adam en Eva nie sien nie. Hy moes vir hulle vra, waar is julle as gevolg van die sonde wat 'n muur vorm? As hy klop in jou deur, maak dadelik oop en sê, Here, moenie weer uitgaan nie. Want ons besluite, ons keuses, ons eie ek, ons eie vermoëns is te beperk. Ons maak foute. En ons kan keer op keer so baie foute maak, maar hy wat in jou is, kind van God, as hy jou lei in 'n rigting en dit vir jou moeilik voel, jy voel, ek is dit nie werd nie, Here, ek kan nie, soos 'n Gideon wat sê, my familie, my mense, hy noem al die verskonings op van, hoekom hy nie kan nie, sê God, wees dapper, die halt, ek is met jou. Sê God vandag vir jou, wees dapper, hy is met jou. Daardie vreugde van die grootheid van God in jou, wat jou dryf, wat jou meer wil laat lewe, meer wil laat uitsien, om meer gasvry, meer opreg, meer vol liefde, meer Jesus uit te lewe, in die lewe en te sê, ek sien kans vir hierdie lewe, want my God is met my God het my sterk gemaak, my God seën my God sal 'n goeie oes gee, want ek bid dit af, want as ek sê, Abba, ek roep tot my Vader uit, kan 'n vader nie anders om vir sy kind te gee nie, hy sal seën, hy sal ons vooruit gaan. Dis 'n woord in hierdie tyd, wat belangrik is, maar wat jy moet besef, Vader moet binne wees, nie buite nie. Want as hy binne is, kind van God, dan gee hy belofte, en hierdie belofte van Psalm 23, hy sê ons hier, in Openbaring 3, kom sit hy aan, hy sê, dan gaan ons 'n lekker maaltyd saam hê, maar hy dek die tafel, want as ek en jy kyk na Psalm 23, het Dawid dit ook ervaar en beleef, vers 5, U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders, U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor, en dis joy, dis vreugde, Here, U saam met my aan tafel, Here, ek geniet dit, Here, ek is net lief vir U, Here, U woord is waarheid en die woord wat uitgaan, dit is so lekker om met U aan tafel te sit, dit is so lekker om Here, my probleemsituasies en my moeilike omstandighede, in droogte, in finansiële krisisse, in siekte, saam met U aan tafel te sit, Here, want net een woord uit die mond uit bring genesing in my lewe. Amen. Dis die beste spys wat daar kan wees, wat Jesus self sê by die vrou by die put, vir die discipels wat honger was, wat kos gaan koop het, en toe hulle van kos wil gee, te sê, ek het voedsel, wat julle nie van weet nie. As jy saam met Vader aan tafel sit, kan dit nie anders nie. Daar is oorvloed seën en guns, want hy sê, ek vat jou na groen weivelde toe. My beker loop oor, man. Goedheid en guns is met my. Maar die oomblik as ek 'n droogte beleef, is dit nie omdat Vader dalk buite staan. Die Gees buite is en hy klop en jy maak nie oop nie. Wat verhoed dit, kind van God? Ek wil vandag vir jou 'n paar goed opnoem, en deur my besoeke in hierdie week, het ek net besluit, ek gaan die lyn reguit sny. Dit help nie, ons is baie keer besig om jam te smeer, en mense is op pad hel toe nie, en mense suffer nie. Weet jy wat is die waarheid? Hy staan buite baie keer. Jy sê, Here, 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 en jy dink jy's reg. Weet jy wanneer gaan jy reg wees? As jy saam met hom aan tafel sit. En jy weet wat jy weet. Jy weet, hy is met jou. Jy weet, hy is teenwoordig in jou lewe.
Jy weet, in 'n geselskap, in 'n gesprek, is hy by jou. Jy weet, tussen vriende en vriendskappe, in familie, in keuses, is hy by jou. Hy staan nie meer buite nie. Ek is nie skaam vir hom nie. Ek stap hierdie week, ek sê dit sommer by middags in, maar voor die tyd bid ek in hom monde en sê, Here, lei ons, wys vir ons wat ons moet koop nie, lei ons in wat ons moet doen en nie moet doen nie, en Here, lei die regte mense oor ons pad, en dan stap by middags in, en was my beurt hierdie keer om so 'n bietjie hemde te kry en broeke, opgewonde, prys die Here, en ons gaan daar na die kassier, of na die vroukie toe wat die goed opskryf daar, jy betaal ons onder by kassier, maar hierdie kan skryf hulle, en sy het tandpyn, en ek sê, kom ek bid gou vir jou, en net daar bid ek vir haar, wow, prys die Here, en sy begin getuig, en sy vertel van haar kind wat in 'n motorongeluk was, en sy vertel van hoe die kind so erg beseer was, ekskuus, en bloeding gehad het, niere het gebloei, en hoe hulle hospitaal toe gejaag het met hom, plate geneem het, daar was skade, en sy het begin bid, voor Vader God en uitgeroep, skaamteloos, vir die eerste keer in haar lewe, hardop, skaamteloos, net gebid, want dit is my kind, gebid, wow, terwyl die volgende dag plate en goed vat, toe is haar kind gesond, geen bloeding nie, geen bloeding in die buik, geen bloeding in die liggaam, wat skadelik is, geen breuke, geen skade op die niere nie, die kind kan ontslaan word, en hy sê, ma, koop toch vir my McDonald's burger, maar sommer 2, gesond, in een oomblik. As jy God skaamteloos dien, en jy sit saam om tafel, sal jy jou skaamteloos seën. As jy tussen vuil grappe kom, en jy kan sê, wow, asseblief, ek kan nie laat die Here buite staan nie, hy is in my lewe, die tempel moet ek skoon hou. As jy, wanneer mense begin suip, letterlik suip, kan sê, nee dankie, ek het 'n keuse gemaak, ek het my God te lief, en jy neem jou standpunt in eerlikheid en opregtheid, gaan hy hom ook nie skaam vir jou nie, ek gaan jou uit jou naadheid seën, ek het te veel getuienisse van dit, ek het te veel dit gesien, en ek wil vandag vir die manne sê wat nog rook, en ek trap nou op tone, en ek gaan reguit wees, dis verkeerd, klaar, het jy geweet, is die grootste verslawing, wat daar kan wees, rook beïnvloed jou gesondheid, jou kwaliteit lewe, jou menswees, ek kom hierdie week by 'n man, wat sy woorde aan my is, net voor ek ry, sê vir my, ek is die jallen vir myself, ek is kwaad vir myself, ek sê vir hom, hoekom moet daar, wat nou, ek verwag hierdie verskriklike uitleg wat hy gaan hê, en hy sê, omdat ek gerook het in my lewe, omdat ek gedrink het in my lewe, dit het amper my lewe gekos, hartaanval, kind van God, vir 40 dae, toe ek daar by hom was, het hy opgehou rook, en hy sê, dis die ergste ding in sy lewe, dis die ergste verslawing, en hy het besef, hoe verkeerd dit is. Ons doen baie keer goed in ons lewe, oupa het dit gedoen, pa het dit gedoen, ons is in hierdie gewoonte, en ons kom nie uit dit uit nie, en die Here klop in jou deur, en hy sê, my kind, stop dit, ek het so 'n groot plan nog vir jou lewe, ek wil jou nog kragtig gebruik, ek wil jou in die toekoms nog ingebruik, ek gesels gister met 'n man, kan seker sy naam maar noem, Ramkat, ek loop al lank 'n pad met hom, Johan Lee, sy dogter is oorlede, verlede jaar, ek bid vir 5 jaar al, dat hy tot bekering moet kom, 'n jaar terug, toe draai God hom om, nadat sy dogter sterf, moet ons baie keer eens wag, dat ons deur die drukgang van die lewe gaan, dan sê Here, kom in, Here asseblief kom in, waar dit reeds nou al, goed met jou kan gaan, waar die lewe nou al vir jou kan omdraai, Daai is die man wat vir 40 dae nie meer rook nie, wat het neer kon sit en sê, want God het gesê,
En omdat God gesê het, hy sê, dis die moeilikste verslawing wat jy nie uit kan kom nie. Vertel vir my vandag, 'n man wat rook, kan jy ophou rook nie sommer nie. Kom ek vertel gou vir jou, ek het 'n studie oor dit gedoen, omtrent 20 jaar terug. Waar kom rook vandaan? Jy rook, wat beteken rook regtig vir jou? Soos daar baie sondes wat mense doen, gewoontes, wat hulle vasgevang word, en hulle weet nie waar kom dit vandaan nie. Ek wil net vinnig kort die lering vir jou gee om rook. Rook het ontstaan nadat die Engelse en die Portugese handel gedryf het by die Chinese. En die Chinese het wat hulle op daai stadium gehad het om mee te betaal, is hulle het hulle bekend gestel in tabak, in rook. Wat noem jy hierdie ding waar het julle deesdae so, is dit julle wat dit doen, hoor dan? Prys die Here, ek vang julle uit. Wat noem jy daai ding? Daai ding wat hulle so suig? Wat? Habli babli. Ek noem hom sommer af paf paf. Nou daai paf paf ding. Luister mooi. Dis wat hulle daai tyd gebring het. Maar die Engelse het gedink aan geld. Hulle het hierdie ding in 'n sigaar omgesit. En as hulle daai ding trek, die Chinese het die volgende betekenis gehad. Hulle trek hom in en hulle nooi die demone. Dis genuine so, dis 'n geloof. Hulle nooi die demone deur die rook om in hulle te kom bly. Die demoon wat saam met hulle op reis moet gaan, die demoon wat die huis moet beskerm, man het demoon roof en steel. En dan blaas hulle hom uit oor die huis. En dan sê hulle, laat die demone hier by ons kom bly. Dis wat dit beteken. En ons gaan ons verhandel hierdie goed. En jy raak verslaaf in dit. Hoekom? Want hy demoon wil nie uit die tempel van God uitkom nie. Hy wil daar bly. Hy is daar gevestig. Net nou hoor jy dalk die stem van die Here. So is dit met baie gewoonte sondes. Baie. Ons word vasgevang in hierdie goed. Kom los. Dan vra as Here, hoekom verhoor jy ons gebede nie? Maar wat sê die woord van die Here? Johannes verduidelik dit vir ons in Johannes 9, verduidelik hy vir ons iets. Hy sê, ek korrigeer, ja, Johannes 9, dink vers 6. Ek is nie 100% nou, ek dink vers 6. Sê hy dat as jy in sonde staan, word jou gebede nie verhoor nie. Dis sy woorde. As jy in sonde staan, vers 31, word jou gebede nie verhoor nie. Dis woord van God, dis nie ek wat dit sê nie. Daarom bely ek liewer, 1 Johannes 1 van vers 7 tot 9, Here, vergewe my sondes. Laat ek liewer suiwer en skoon is, Here, ek wil liewer die stem hoor. Here, ek sal liewer alles doen, soos Elia uitgeroep het, nou hoor ek te hardloop, in die cool breeze wil ek liewer die stem hoor, Here, as wat ek op 'n plek is, Here, en ek kan nie saam met U aan tafel sit nie, want hier aan tafel, Here, kry ek nie uit my woord nie, maar kry my lewe, want God se woord, by my en jou is 'n woord te woord, maar by God se woord, as God se woord uitgaan, verander dit en doen in 'n daad, dadelik. As hy sê, laat daar lig wees, maak hy nie nog lig nie, daar's lig. Daarom is een woord wat jou uitgespreek word, en jy het dit meer nodig, as jy die wêreld se baie gegons van 'n klomp woorde, negativiteit geskinder, want skinder, kind van God, en oordeel, het in ons lewe net so 'n gewoonte geraak. Dit het net soos 'n ou wat rook, presies, dieselfde gewoonte geraak, dieselfde verslawing, daar's mense wat nie daar sonder kan klaarkom nie. Maak klaar met wat verkeerd is. Want buite staan iemand wat klop, wat saam met jou maaltyd wil hê. Jou tempel in jou huis, selfs die tafel, die voedsel, wat hy gee, behoort aan hom. Dis 'n skande as hy buite die kerk staan. Dis 'n skande as hy buite jou tempel staan. Dis 'n skande as jy met tye skaam is vir hom, en nie nee kan sê vir sonde nie. Kind van God, die Here het te groot plan vir jou lewe. Neem nou vandag daardie posisie in om te sê, aan my tafel is God ook die meester. Hy is nie die gas nie. Hy is die hoof. Hy bly nie in die spaarkamer nie. Hy is die hoof van my huis. Hy is die hoof van my lewe. Hy is die hoof in alles om my. Die Here is die antwoord vir Suid-Afrika. Die Here is die antwoord vir Swaziland, vir Ligpunt, familie, vir jou probleme.
Die Here is die antwoord vir reën, vir goeie oeste. Jy raak so besig dat jy vergeet dat in jou besig moet die Here ook wees. In jou uitsprake en jou denke moet God ook wees. Anders is dit nie van God af nie. Kind van God. Dit is so belangrik dat ek en jy begin besef, ons maak maklik 'n deur oop vir Satan sonder dat hy klop. Al wat hy doen is, hy kom met die stem van 'n gedagte. En maklik maak mense daai deur oop en sê vir hom, kom eet saam met my. Hy's 'n vraat, hy's gulsig, hy's 'n dief. Hy gaan jou laat arm lê, laat swaar kry. Hy gaan jou laat sukkel. Maar as jy vandag besluit, selfs my gedagtes sal skoon wees. My praat. Daar is nie 'n verskoning vir 'n kind van God om te sê, ek het koud of lou geword nie. Daar is nie 'n verskoning vir 'n kind van God om te sê, ek het nie tyd nie. Daar is nie tyd, kind van God. Die tyd loop uit. Die Here wil elkeen van ons seën, want Psalm 23 sê vir ons baie duidelik die volgende, hulle wat hom volg, en Dawid het hierdie ondervinding gehad, hy het dit beleef, hy sê, 'n Psalm van Dawid, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Ek vra vandag vir jou, is daar dinge wat ontbreek in jou lewe? As daar goed is wat ontbreek, kry jou verhouding met God reg, en vertrou God, daar's lewe oor jou gespreek. Gideon, wees 'n dapper held, jou seun is op pad, God is met jou. Moenie opgee nie, moenie toegee nie, moenie dat jou gedagtes jou ondermyn nie, moenie in hierdie lewe dat enige iets in jou pad staan, veral nie verslawings nie. Kind van God, staan op in die naam van die lewende ware God. Hy laat jou neerlê in groen weivelde. Wow! Kind van God, nie na dorre dele toe nie. Hy vat jou daar waar seën en guns is. Dis God se wil. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Dit is profeties vandag. Dit sal vir jou so wees tot eer van die Here. Soek God in alles, hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Nie om my naam ontwil nie. Nie oor wat ek bereik het nie. Nie oor wat ek kan wees nie. Om sy naam ontwil. Met ander woorde, hy sit aan tafel. Hy is deel van jou. Hy is deel van jou lewe. Al gaan ek ook deur 'n dal van doodskare weer. Wat sê dit? 'n Christen is nie gevrywaar nie. Prediker sê, bestraf die slang voordat hy jou pik. Prediker 9 sê vir jou, bestraf die slang voordat hy jou pik. Wees waaksaam. As die gedagte kom, bestraf hom. As die aanslag kom, bestraf hom. Ons is nie gevrywaar nie. As Elisa wat 'n dubbele salwing gedra het, meer as die salwing van Elia, gesterf het in die siekte van sy dood, sê die woord, ons is nie gevrywaar nie, maar ons staan in die joy van ons God. As jy wil vrykom van rook, van sonde, verkeerde gedagtes, van skinder, vas bietjie 20 dae lank, wys jy sterker is dit. Vas 20 dae jou rook. Vas 20 dae jou gedagtegang. Vas bietjie die media platforms vir 20 dae, as dit jou vasvang. Vas dit wat tussen jou en God staan. En hou 'n lekker maaltyd met hom. Prys die Here. Ek sal geen onheil vrees nie. 365 keer sê die Here in die woord, moenie vrees nie. As hy aan tafel sit, die meester van die meesters, wat een woord kan spreek en jou beskerm, en sê Psalm 91 is oor jou lewe, geseën sal jy wees, kind van God, omdat jy gehoorsaam is, Deuteronomium 28, omdat ek gehoorsaam is in die Here my God, die volgende 14 verse vat ek en ek bind dit in my lewe. Kind van God, hoe kan ons nie anders om die joy van die Here te staan te sê, geen probleem is my te erg nie, want hy wat saam met my aan tafel sit, sal na my kyk, ek sal deur my lewe kom, ek sal deur omstandighede kom, ek sal deur die droogte kom, ek sal deur my huwelik sukses en voorspoed bereik, die Here is met my. Maar wat verklaar ons baie keer?
Ons sê, hy in my is sterker as in die wêreld, maar ons verklaar baie keer, as een nou negatief praat, dan praat ons saam, dan is alles gebede uitgekanseleer, ons geloof doodgemaak, en ons het vir Satan gesê, kom sit by my aan tafel, ons gesels oor lekker negatiewe goed. As ons baie keer in lewe skinder oor iemand, dan sê die Heilige Gees, gaan klop net weer, asseblief Satan, kom sit by my, dis so lekker, kom ons eet hierdie vrug van skinder, van kwaad praat, van ondermyn, van veroordeling. As ons baie keer aan tafel sit, kind van God, is daar baie keer in ons lewe, is te veel keuses, wat ons vrylik maak, as die Here maar net een keuse vir ons kon gee, en dis net hy. As ons nie keuses gehad het nie, soek God, voor die keuses opraak. Leef hom uit, ek sluit af. Want die is met my, die stok en die staf vertroos my. En as ek in 'n staf dink, dan dink ek weer aan Moses se staf. Die staf vertroos my. Die staf, Here, sit ek op die water en daar's 'n pad en ek kan deur hom stap. Ek kan deur hom gaan. Here, ek sal nie vrees nie. Ek is nie bang nie, want die staf is teenwoordig. Die staf, Here, maak dat die probleem voor my moet oopgaan. Kobus, die probleme gaan vir jou oopgaan. Jy gaan sien hoe God 'n skeiding maak, 'n pad daar is en jy gaan getuig. Jy en dit gaan getuig van die grootheid van God. En dan sien jy dit, dan beleef jy dit, dan ervaar jy dit, en dan kom hierdie vyand van agteraf en dink, hy gaan jou weer in slawerny sit, al is dit wat ook al in jou lewe, hy sterf, daai probleem, sterf, as gevolg van die eerste probleem wat toegaan, en met hom klaarmaak. Hy dink hy's groot, hy is nie 'n moontheid meer nie, want God het gepraat, en as God gepraat het, Werner, het God gepraat, dan het God gepraat. U berei die tafel voor my aangesig. Luister mooi teenoor my teenstanders, u maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Amen. Ek dink aan Aaron, as hy die baard so moes afvryf, die olie, die salwing, die teenwoordigheid van God. Net goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly, tot in lente, vandaar, so Here, ek kan nie buite staan en klop nie. Ek bly in die huis van die Here. Dis ek, die tempel van God. Ek bly in u tempel. U moet nie klop nie, u moet in hom wees. Here, ligpunt, u moet nie buite staan nie. U moet hier wees. My plaas, my huis, my werk, is u sin in elk geval. Alles behoort in God. Alles. U moet hier wees, Here. U moet deel van dit wees. Van my drome, my visie, my ideale, my alles. Here, ek soek jy in alles. En deur alles gaan jy foute nog maak. Gaan jy nog val. Want die woord verseker jou. Hy sê vir jou in Spreuke 24, jy gaan nog 7 keer val. Jy gaan val, maar 7 keer opstaan. Hy sê, maar die onregverdige, as hy val, hoe kan hy opstaan? Kind van God, dit maak my opgewonde. Ons kan maar val, soos wat jy vir 'n klein kindjie sien en jy weet, hierdie kind gaan eendag tree gee. Hierdie klein treetjies wat hy nou gee, is dalk tree wat groot manne tree word, as hy 80, 70, 50, 40 jaar oud word, maak nie saak nie, maar as hy nou val, tel ek hom op. Kom God, jou Abba, as jy val, jy is gewaarborg om te val, sal jy optel. Maar as hy nie daar is nie, en hy moet nog klop, wie gaan jy optel? Laat God toe in jou lewe en alles. Leef voluit in hom. En kyk, wat sy getuienisse kom uit. Ek laaste week getuienisse gehoor, tot gisteraand, nee, wat ek net sê, wow, Here, wow, hoe mense bid, en hoe God verhoor, amen, in jou lewe, hoe God verhoor, en hoe die gety draai, dis 'n lewenskeuse, dis 'n gesindheid, dis vernuwing van jou gedagtegang, jou gemoed, amen. Romeine 12, vers 1. Geloof te staan, te glo, te vertrou, en al die onsienlike dinge te sien, want hoekom? Sy woorde het waar geword, want hy sit met jou aan tafel. Hebreërs, wat dit vir ons so mooi uitsit in 11 vers 2, hy praat met jou. Psalm 23, wat in my hart is, want dit is ons fondasie. Amen. Sit jou hand gou op iemand se skouer. Here, ons bid nou vir mekaar. Vader, ek kom in Jesus naam.
Ons bid vir mekaar. En ek bid vandag die seën oor elkeen af u guns. Here, moet asseblief nie buite staan ooit nie. Dit sal vir ons 'n skande wees. Dit sal vir ons vernederend wees. In gesprekke, in denke, in lewe, van ons slaapkamer, ons hoofslaapkamer, tot ons sitkamer, ons badkamer, ons kombuis, wees daar, wees teenwoordig, in ons mens wees, in ons totaliteit, Here, asseblief, en alles, ons het U nodig, Here, ons het U nodig, Here, soos Moses gesê het, ons gee nie 'n tree sonder U nie, ons sal vergaan sonder U, Here. Daarom kan ek vanoggend na U toe kom, Abba, bid ek weer vir reën, bid ek, Here, hier aan tafel, waar ons saam met U sit. Seën hierdie familie, seën elkeen hulle behoeftes, hulle finansies, hulle gesondheid, hulle uitroepe, mense het ver gereid vandag. Here, laat U woorde, nie 'n woord sal wees, nie 'n preek nie, maar 'n realiteit in hulle lewe, 'n werklikheid, o God, ek verklaar dit vandag, in Jesus naam oor elkeen. Die salwing wat elke juk sal breek, laat dat joy in harte kom, vrolikheid, opgewondenheid, liefde, Jesus, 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 Jesus. Dankie, Here. Ek eer U daarvoor, o God. Ek dank U, Here, dat U ons ver vooruit gaan. Elke siel hier vandag sal nie net op 'n hoër vlakkie vanaf gaan nie, maar gesalf. U teenwoordigheid in hulle lewe hê, liefde in hulle lewe hê. Dankie, Here. Amen, amen en amen. Prys die Here. Dankie, Here God. Halleluja, ek roep die voorsang uit in verheerliking tot eer van ons God. Vader, spreek ek lewe oor elkeen, guns oor elkeen. Here, seën elkeen. Ek wil weer dankie sê aan mense wat ver ry ook. Vanoggend wat iemand my kontak, daar agter sit hulle, sê hulle kom van Ottosdal af, hulle soek die location, net om in die huis van die Here te wees. Prys God. Elkeen, hou vas, moenie moed opgee nie. Amen. Prys die Here. Hemelse Vader, ons kom vanoggend met soveel dankbaarheid en blydskap. Ons kom dankie Here en ons prys U naam, dat U liefde vir ons so volmaak is. Waar ons in die begin van 'n nuwe week staan, Here, elkeen met ons eie probleme en uitdagings, weet ons, Here, dat ons daarop kan afstap met 'n lied in ons hart, omdat U getrou is aan die woord, en U sê, U gaan ons vooruit. U is reeds daar, U ontmoet ons, Here, by elke probleem en uitdaging. Daarom dra ons dit alles in U hande op. Ons prys U naam, Here. En ons kom bely vandag, dat alle mag, alle heerlikheid, tot in alle ewigheid, net aan U behoort. Amen.